Vandag se inspirasie 1 Korintiërs 1 vers 25. Hy sê: "Want wat dwaas is by God is wyser as die mense en wat swak is by God is sterker as die mense." Ek wil hê jy moet verstaan, mense kan jou minag. Mense kan dink, "Ag, wat weet jy?" Ek het te veel getuienisse in my lewe gehoor waar ek sataniste vertel hoe hulle gegaan het om 'n huis aan te val. As hulle daar terugkom, dan is hulle lewens verwoes amper. Dan sit 'n ou tannietjie, maar sy's 'n bidster, sy's 'n godsvrou. Ek wil vir jou sê, jy wat swak lyk by mense, is sterk by God. Jy wat dalk by mense onwys lyk, jy's wys by God. God gebruik jou. God sal vir jou woord sê, hy wat wysheid kort kom, laat hy van God bid wat vir elkeen sy regmatige deel gee. Ek wil vandag vir jou sê, maak God jou toevlug, jou krag. Jy sal uitstaan bo dit wat die wêreld kan bied. Die Here seën jou, die Here salf jou. Onthou wie in jou is. Amen.